Goeiemôre en ons is besig hier by ons oggendoordenkings met die boek Psalms en Psalm 37. Vandag lees ons saam Psalm 37 vers 27. Hy sê: "Vermy die kwaad en doen wat goed is. Dan sal jy vir altyd woon in die land, want die Here het die reg lief en sal sy getroue dienaars nie verlaat nie. Hy sal hulle vir altyd veilig bewaar, maar die goddelose se kinders sal vergaan. Die regverdiges sal die land besit en daar vir altyd woon." Die land was 'n groot onderwerp altyd in die Bybel. Vir Israel was hulle land, is hulle land baie belangrik. En ek dink vir jou en my ook is die vraag oor ons toekoms en waartoe is ons op pad en wat gaan gebeur. Dis 'n vraag wat ons altyd in ons gedagtes het. Hierdie Psalm gee vir ons raad dat wandel 'n rein lewe, doen wat goed is en jy sal 'n toekoms hê. Ek dink as God vir jou hierdie beloftes gee, dan is dit beloftes waarop jy jou lewe kan bou. Dis beloftes waarmee jy jou kinders kan grootmaak. Iets van God het die reg lief, doen wat goed is en God sal altyd na ons kyk. Daar sal tye van moeilikheid en swaar wees, daar sal tye van probleme wees, maar as jy doen wat goed is, God het die reg lief en hy sal na ons kyk. Op daai belofte kan ek en jy staat maak. Kom ons bid dit saam. Dankie Hemelse Vader dat U die reg liefhet en as ons goed doen, sal U altyd na ons kyk. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer môre.